Aandag trek is 'n lelike ding. Gaan maar. Ek sien julle, ek praat met julle oor die foon. Julle is dierbaar. Kom, jy kan nie almal nou groet nie. Hey, jy groet nie almal nie. Kom. Jy groet hulle as hulle daar kom. Ek het gou iets wat ek wil sê. Okay, draai. Wag gou. Ja, dit is baie lekker om terug te wees, maar so oom Roy het gepraat van die geboorte en goed. Nou daar was Jannie en sy ouers het gaan kamp daar iewers. Jy gaan nie nonsens praat nie. Ek slaat vir jou. Ja, hulle het gaan kamp ver in die Drakensberg. Jannie se ma was hoogswanger geweest. En daar is mos nie 'n dokter in sig vir As jy iets verkeerd sê, slaat ek jou. En Jannie, hulle sê hulle sit toe die aand om die vuur en ou Jannie is bedrywig daar en yes, en hier kom uit Jannie se ma sê hy dit is nou sulke tyd. Jannie spartel daar rond, hy gryp, hy pa sê bring warm water en hy's daar. En nou daar is nie krag of niks nie. En hulle hier, hy spartel toe hier met 'n lampie wat hy sukkel, Eskom se tyd uit. En hy het die dinge aan die gang en yes, die eerste enetjie kom en Jannie is verbaas. Tweede enetjie kom en hier begin Jannie se kop vryf vir hom. Derde een kom en Jannie sê blaas dood, hy lig goed kom agter die lig aan. Wees. 40 van hulle elke dag. Glo my. Maar is vervullend. Dis vervullend. Ek hoor die ouens sê op Facebook, Rooisdam lekker klomp verniet arbeid. Kom vat hulle dat hulle vir jou werk die 40. Jy het minder goed daarna. Wees verseker, maar ek hoop hy draai. Sy pa is stikkend, sy pa is seer. Mense, hierdie seer is anderster. Maar okay, ek weet nie waar was ek doen nie. Hy het nou. O ja. Een aand Etienne. En dis van as jy seer gekry het en verwerp was, dan trek jy aandag. As jy gemolesteer was, dan wil jy ander molesteer. Almal doen dit nou nie, maar ek sê jy wil. En daar by Koevoet, een aand, Willie Roos is nou dood. Ek het sy begrafnis nou die dag gehou. Is lekker om my kamerade te begrawe en te weet hulle is by Jesus. En ek was die voordrinker. En nou kan ek onder hulle werk en hulle by Jesus kry. En Willie slaap, baie pragtige bevelvoerder van my gewees, van my span. En hy hoor 'n paar skote klap en hy kom uit. Hy aan te sê rooi is, ek slaat vir jou vrek. Hy was 'n bokser. Toe kry ek nou 'n paar medics daar. Nou staan hulle teen die muur, nou sit ek 'n bierblik op hulle kop. Het draak. Dan skiet ek met die 9 mil. Weet julle wat? Ek is nie 'n goeie skut nie. Maar ek skiet wragtig 3 bierblikke van hulle kop af en ek skiet nie een dood nie. God kom beskerm 'n sondaar. Wil hy sê rooi as jy doen dit weer? Ek sê bring 'n appel. Dan draai ons dit gou. Toe slaat hy my amper dood. Ha, hoekom trek ons aandag? Ek wil vandag vir jou sê, ek vertel net stories. Jy kan vat wat jy wil, maar ek weet God werk nou in jou hart hier. God praat met jou. Wat het jou seer gemaak? En ek wil vanaand vir jou sê, jy vaar ook nie goed in jou finansies oor daai seermaak wat jy jare dra. Daar's mense wat dood is later omdat hulle met geheime dood gegaan het en nooit oorwinning gehad het nie. Mense, die Here is lief vir julle, maar hy wil julle gebruik. Ek wil net nog 3 minute daaroor praat. God wil julle gebruik. Toe ons bier gedrink het, dan spog ons. Ek drink Line en ek piepie Castle. Ons doen dit kliphard. Vandag kan ons nie hard oor Jesus praat nie. Rook sigarette, dis 'n goedkoop ronde. Hy sê in Markus 16, gaan verkondig die evangelie in die ganse mensdom. Hy sê nie loop 'n deel sigarette uit nie. As jy dit sê, dan sê hulle hou op oordeel. Ek oordeel nie, God gaan jou oordeel. Ek wil vandag vir jou regtig vra. As jy vir my sê jy Jesus lief met jou mond, het jou beursie hom lief. Het jou hart hom lief. As jy sê jy is 10 jaar gered en jy het nog nie een keer met traktaatjies uitgegaan en dit gaan uitdeel nie, sê ek vanaand vir jou, sit ek 'n question agter jou naam of jy gered is. Die kerke is vol. Van bless my clubs. God wil bless. Ek glo in hierdie God bless. Ek glo en hy wil jou voorspoed gee. Ek is 'n prosperity prediker. Voordat julle dink ek is nie. My God gee voorspoed. Ek sê nie my God gee my ses helikopters nie. Ja, dan gee ek jou een. Maar hoor gou mooi. Ek praat nie van 'n verkeerde voorspoed nie. En ek praat ook nie, maar om te sê ek moet maar krepeer is strooi. My God wil oorwinning gee. Jy kan nie oorwinning kry as jy nie jou tiende betaal nie. Jy kan nie oorwinning kry as jy nie saai nie. Kan ek weer vir julle sê, ek trek weg met R317 by die huis, 3 dae terug. Hier is duisende rande in hierdie trok aan van diesel tot hier al. En die bussie, en die etes teen die pad, en hoor mooi. Ek wil gou kyk. Ons staan op 86.600. 86.400. Hoor gou mooi. Het gaan nie oor geld nou vir my hierdie. Hoor my mooi. Ek wil jou wys. As ek teen die R317 vasgekyk het toe ek met 14 mense binne in my bus klim en gedink het waar gaan hulle eet en wanneer en dit die lorry was al op 2 streepies. As ek teen dit vasgekyk het, was ek nou nog hier. Kyk daar. Ons gaan môre eet. Eat so much as you can. Hierdie mense, hier's van hulle wat 3 maande laas in 'n dorp was. Ek weet nie onder julle groep is hier mense wat op straat was. Ja, Henry kom nou weer van die straat. Los vir Henry eers. Hy was nie opgeklim nie. Hoor gou mooi. Sit baie mense. Weet jy wat is vir my lekker om hierdie tipe mense in te vat? Eat so much as you can. Ek is nie oorvreter nie. Dis my lekker om hulle so en ek sê eet nog. Eet nog. Al eet ek nie. Hæ? Wil jy nie ook iemand anders se hart bly maak nie? Wil jy nie vir iemand 'n ou tannie net gaan bad eendag nie? Wil jy nie 'n koppie suiker vir iemand vat nie? Hierdie Jesus kom en ek maak klaar, net voor hy opvaar. Matteus 28 vers 19. Hy staan daar en hy sê sy laaste belangrike goed. Hy sê nie gaan onderhou die Sabbat nie. As jy dit onderhou, wonderlik. Jy moet rus. Hy sê nie daar iets oor varkvleis nie. Ek moet daai ding eers vertel voor ek by Matteus 28 kom. Wat gaan aan in hierdie land? Ek neem 'n wit, ek moet nou ras praat. 'n Wit student sy skoene af. Hulle het hom vergeet daar by my. Daai ouetjie. Hulle het hom vergeet. Ek neem net sy skoene af. Niemand kan sy vel sien nie. Hulle is op die skoene en ek sit op Facebook. As julle ou klere het, stuur vir my. 11 beloof hom skoene. Net een sin het aangekom. Deesdae is die koerierdienste baie onbetroubaar. Of 11, 10 Christene het weer gelieg. Te gou gepraat op Facebook. Beloftes gemaak. Ek dink nogal my skoene is so syne, ek kan een paar steel. Hy het dan net een paar voete. Hoekom moet hy 11 paar skoene hê? Luister, ek neem hom af. Oor die 500 comments kom op. Kan jy nie 'n slag vir jou boerevolk sorg nie? Die klomp tappets. Ek het nie 'n ander woord. Man, ek sê dit op TV. As jy beefblikkies bære en jy ag, julle weet eers wat is oorlog, party mense nie. Party mense weet nie wat is oorlog nie. Jy kan nie vanaand besluit ek kyk gou binnelanders nie. In Iran gaan kinders nou dood. In Palestina, ek was 6 weke terug, daar gaan kinders dood. In Israel gaan kinders dood. Hou op oorlog roep, maar dit moet kom, dis die eindtyd. Maar hoor hier. 500 comments. Ek het nie almal gelees nie, maar ek het hulle net so gescan. Sê, Sorg gou 'n slag vir jou eie wit velle. Is omdat julle vir hulle sorg dat daar plaasmoorde is. Dis mos nou 'n lieg, man. En die volgende dag, ek sê hulle nie, is eintlik 'n wit man wat ek afgeneem het. En al was dit nie 'n wit man nie, maak dit nie saak nie. Vra hulle hoe smaak ek. Ek kan 'n rasis nie verdra nie. Hulle kyk my goed. Daar's 5 rassiste in ons omgewing. Boere. Maar hulle kuier met die plakkerskamp by die kleerlinge. Maar hulle vloek. Julle moet hulle hoor. Hoe vloek hulle die ander rasse? Maar hulle kuier daar, ek het hulle almal uitgeloop. Hulle weet. Een is die hoof van die Suidlanders. Ek preek hierdie goed want ek breek rasisme af. Een is die hoof van die Suidlanders. Gaan sit. Ek het hom gesê eendag kom loop ek aan met sy cherry. Luister, die party mense raak so omdat hulle met skelmgheid besig is. Maar kom ons los dit nou eers. En die volgende dag is ek weer op live. Nou ek het een probleem wat julle vir my kan bid. Ek trigger vinnig. Maar dis net 2 minute. Dan is ek weer fine. Maar daai 2 minute jag ek baie nonsens in. En ek loop so na die varke toe op live en hier sien ek vir Rikus staan wat se skoene en die vlamme kom oor my. En ek loop, ek sê kyk, hier is die skoene van gisteraan. Kyk, hy's wit. Jy wat so gejudge het. En al was hy pikswart dat ek steeds vir hom skoene gekoop. Hoor gou mooi, en hulle vloek my nog so bietjie. En daar klim 'n ou op. Nico. En hy sê, kan ek jou telefoonnommer kry? Wanneer ander jou vloek, seën God. En hy sê, Rooies, wat is jou adres? Ek weet nie wie is die ou nie. En hoeveel mense het jy? 'n Paar dae daarna kom sulke groot bokse aan. Dis net T-shirts. Wilde bees. Ons dra brandklere. Yes. Toe is die ander, ek bel, ek sê dankie. Hy sê, waar is die ander bokse? Volgende dag kom daar aan 70 pare boetse, wilde bees.